Baie welkom as jy kyk op Facebook of YouTube. Het sal ook baie gaaf wees dat as jy die diens wil aanstuur of deel met mense. Ons is nou na die laaste skof van die jaar. Baie dinge gebeur. Ons sien uit na Kersfees en die opbou daarna. Ons het vanoggend 'n doopgeleentheid in die gemeente. Dit vorm natuurlik nou nie deel van die uitsending nie, maar ek gaan definitief verwys na die doop. Ons hoor graag van julle, dankie vir julle kommentaar, dankie vir julle waardering. Ek begin ons diens met 'n wotum. Die wat op die Here vertrou is soos Sion's berg, wat nie wankel nie, en altyd vas bly staan. Soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk, nou en vir altyd. Geliefdes, genade vir julle en vrede, dit kom van God ons Vader en van die Here, Jesus Christus, deur die werking van God sy Heilige Gees. Ons gaan vandag stilstaan by Psalm 127, maar kom ons word eers stil en bid saam. Here, dit is so lekker om altyd weer dankie te sê vir nog 'n geleentheid vir die erediens in die kerk, geleentheid vir hierdie wonderlike medium wat ons het van Facebook en YouTube om by soveel mense uit te kom. Ons wil bid dat U die uitsendings van ons gemeente, maar ook van al die ander reg oor die wêreld sal seën en sal gebruik. Ons dra ook vir hulle wat nie fisies in die kerk kan wees nie, maar by die huis kyk en luister aan U op. Dankie dat ons dit kan doen. In ons gebed wil ons eerste erkenning gee aan U as lewende Here, ons Vader wat ons liefhet, ons Verlosser Jesus Christus, wie se geboorte ons nou herdenk in hierdie tyd, en God die Heilige Gees wat ons lei in die waarheid. Help ons vandag as ons stil staan by 'n kort en skynbaar eenvoudige psalm in U woord, tog daaruit te leer en kosbare lesse te leer en die diepte van hierdie psalm te kan ontgin. Ons vra dit alles in afhanklikheid van U en met die wonderlike wete dat ons U kinders is. Hoor ons asseblief. Amen. Geliefdes, ek wil begin met 'n kort inleiding en daarin wil ek net sê, ek dink ek praat vir ons almal. As ek sê dat as daar nou een ding is wat ons universeel haat, dan is dit as ons woorde verdraai word. Kyk, dis nou een van die aakligste goed, dat wanneer mense iets kan sê, ander mense dit verdraai en woorde in jou mond lê wat jy nie gesê het nie. Ek dink is baie keer eenvoudig, mens wil met wat jy sê 'n eenvoudige boodskap oordra, maar dan hoor in aanhalingstekens mense baie keer goed wat mens nie gesê het nie. Nou baie keer weet mens nie eers wat het hulle als gehoor nie, maar baie keer sê hulle wat hulle sogenaamd gehoor het, dat ons sê, en dan weet ons maar, dis nie wat ek gesê het nie, en dit was nie my bedoeling met dit wat ek gedeel het nie. Ek kan natuurlik baie voorbeelde aanhaal, maar ek gaan volstaan met 2, een so aan die kant van die vrouens, en een so aan die kant van die mans. Redelike veralgemenings, maar ek dink tog redelik in die kol. Ek as man sal byvoorbeeld miskien vir my vrou sê, "Sjoe, hierdie nuwe haarstyl van jou pas jou baie, baie goed. Dit laat jou sommer jonk lyk." En dan kan mens 'n reaksie kry, 'n verdraaiing wat sê, "O, so jy het niks van my vorige haarstyl gehou nie." En so wat sê jy nou eintlik vir my? Het ek oud gelyk? Ag, weet jy, dan wil mens amper net jou hande in die lug gooi en sê, dis nie wat ek gesê het nie. Hoor net wat ek gesê het. Hoor die mooi daaraan, hoor die positiewe daaraan. Moenie allerlei afleidings maak en die ding omdraai en op sy kop keer nie. 'n Vrou kan miskien weer die opmerking maak, "Sjoe, Niels is regtig 'n verantwoordelike man en 'n goeie voorbeeld en 'n pa. Ek hoor net nou die dag weer hoe hy sy kinders se sportoefeninge en wedstryde en so mee bywoon. Ek dink regtig dit is wonderlik." O, so wat sê jy nou eintlik vir my? Sê jy ek is nie goed genoeg nie? Sê jy ek is nie
'n goeie pa nie. Dit was nou regtig nie die bedoeling van hierdie positiewe, byna onskuldige opmerking nie, maar kan so maklik verdraai word. Nou wil ek ons met op hierdie stadium Psalm 127 saam lees. 'n Pelgrimslied van Salomo. As die Here die huis nie bou nie, swoeg die wat daaraan bou te vergeefs. As die Here die stad nie beskerm nie, waak die wat dit beskerm te vergeefs. Te vergeefs dat julle vroeg opstaan en laat gaan slaap, om met moeite 'n bestaan te maak. Vir die wat hy liefhet, gee die Here dit in hulle slaap. Seuns is geskenke van die Here. Kinders word deur hom gegee. Soos pyle in die hand van 'n krygsman, so is seuns wat gebore is, toe hulle vader nog jonk was. Dit gaan goed met die man wat sy pylkoker so gevul het. Sulke mense het niks te vrees, as hulle met die vyand in die stadspoort onderhandel nie. In die eerste hoofpunt, Psalm 127 is een van daai gedeeltes in die Bybel, wat so maklik verdraai kan word, waar mense dinge hoor en dinge inlees, wat glad nie daar staan nie. Byvoorbeeld, en dit is skokkend om te weet dat dit regtig so gedoen word, mense wat sê, maar op grond van hierdie Psalm, hoef ons nie hard te werk nie. God laat dinge gebeur. As die Here wil hê iets moet op 'n sekere manier uitwerk, dan sal hy sorg dat dit so uitwerk. As die Here wil hê ek moet iets, 'n sekere ding hê, of sekere besittings of wat ook al, sal hy daarvoor sorg dat ek dit kry. Alles is in sy hande. Dit is natuurlik 'n fatalistiese uitkyk op die lewe. En nee, die konteks van die hele Bybel moet altyd in ag geneem word. Ook wanneer ons die eenvoudige, maar duidelike en sterk boodskap van Psalm 127 wil hoor. Kom ook al 'n ander gedeelte in die Bybel aan, wat daardie verdraaiing van ek hoef niks te doen nie, ek hoef geen verantwoordelikheid te dra nie, die Here sal alles laat gebeur, om dit 'n bietjie te korrigeer. Spreuke, hoofstuk 6, wil ek 2 gedeeltes lees. Spreuke 6, eers vers 6 tot 9. Gaan kyk na die muur, luiaard. Kyk hoe hy werk en leer by hom. Hy het nie 'n leier nie 'n opsigter of 'n regeerder nie. Tog maak hy sy kosvoorraad reg in die somer. Versamel hy sy voedsel in die oestyd. Hoe lank gaan jy nog lê, luiaard? Wanneer gaan jy opstaan? Dan ook vers 10 en 11. Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie sluimer, nog 'n bietjie hande vou en bly lê. En daar oorval die armoede jou soos 'n rower. Daar oorrompel die gebrek jou soos 'n inbreker. Ek wil waag om te sê dat die boodskap van Psalm 127 'n baie eenvoudige, maar 'n baie sterk en baie diep en baie kosbare boodskap is. Kort opgesom, te midde van ons werk en te midde van ons verantwoordelikheid om ons verantwoordelikhede na te kom, is God die een deur wie se genade dinge eintlik gebeur. Nou baie mense wil die ding 'n bietjie fyner analiseer en uitmekaar haal. Is dit nou ek of is dit nou God? Nee, dit is nie ek of God nie. Dit is ook nie eers, want dis nog 'n verdraaiing, ek en God nie. Ek hoor so baie mense wat sê, ja nee, ek moet net my kant bring, en dan sal die Here sy kant bring. So asof ons dan nou die inisiatief neem, en as ons dan nou goed doen en mooi presteer, dan sal die Here ons beloon deur ook sy kant te bring. Of soos baie keer mense bid oor 'n projek, Here, ons het nou hierdie en daai in plek, maar ons kort nou nog die finansies, en ons het regtig nodig, vir u nodig, om vir ons die finansies of daai deel van die projek te voorsien. Belaglik om dinge so uitmekaar uit te haal. Ek moet voluit werk, ek moet voluit leef, ek moet voluit my verantwoordelikheid nakom. Maar God
is die eintlike een, deur wie se genade alles gebeur. Ek wil nog 'n teks lees, hierdie keer uit die Nuwe Testament, Markus 4, vers 26 tot 29, wat iets van die beginsel illustreer. Verder het hy gesê, met die koninkryk van God gaan dit so, iemand saai die saad op die land, en gaan slaap, en staan op, dag na dag, en die saad ontkiem, en groei. Hoe, weet hy self nie. Vanself bring die aarde die graan voort. Eers 'n halm, dan 'n aar, dan die volkoringaar. En wanneer die graan ryp is, steek hy dadelik die sekel in, omdat die oestyd daar is. Ek hoop jy het in die gedeelte gehoor, saai. En ek hoop jy het in die gedeelte gehoor, steek die sekel in en oes. Doen wat jy moet, doen wat jy kan, kom jou verantwoordelikheid na, maar in dieselfde pragtige teks. God gee die groeikrag, hoe hierdie saad ontkiem en groei en uiteindelik ryp word, is eintlik 'n misterie. God se werk. Dis, en ek wil die begrip gebruik, genade. En genade beteken onverdiend. Om iets van genade te snap, moet mens iets snap van jou afhanklikheid van God. Dis waaroor dit gaan in hierdie Psalm. Dat God se genade is groter as dit alles wat ons doen, maar ons moet doen wat ons moet doen, en dit staan nie los van sy genade nie. In 'n tweede hoofpunt, daar word in Psalm 2 beelde gebruik. Die van 'n huisbou en die van die stad beskerm. As die wat die huis bou, jy weet, kan dit te vergeefs doen, as die Here nie dit gee wat moet gebeur nie, en die wat die stad beskerm, is te vergeefs. En te vergeefs dat jy vroeg opstaan en laat gaan slaap, vir die wat die Here liefhet, gee hy dit in hulle slaap. Waarom die twee beelde? Waarom huisbou en stad beskerm? Die huis is verteenwoordigend van 'n mens se persoonlike lewe, van jou gesinslewe, van jou huwelik, van jou beroep, van kinders opvoed, wat een van die grootste uitdagings is, wat daar ooit kan wees. Die gesinslewe, die persoonlike omstandighede. Dan aan die ander kant die stad. Dit verteenwoordig die sosiale gemeenskap, die politieke aspekte, die kulturele aspekte, selfs die sport en alles wat daarmee saamgaan. Dit gaan daaroor om oral en altyd bewus te wees van God se genade, wat oral en altyd 'n rol speel. Dan kom ons by die derde hoofpunt, die woord seuns, net weer vers 3 tot 5. Seuns is geskenke van die Here, kinders word deur hom gegee. Soos pyle in die hand van 'n krygsman, so is seuns wat gebore is, toe hulle vader nog jonk was. Dit gaan goed met die man wat sy pylkoker so gevul het. Sulke mense het niks te vrees as hulle met die vyand in die stadspoort onderhandel nie. Nou, dit is so, dat in die Ou Testament word daar meer klem gelê op seuns, omdat vroue nie regte gehad het, en dogters vir verskeie redes nie so belangrik was nie, want hulle sou nie by die familie bly nie, hulle sou na 'n ander familie toe oorgaan as hulle trou. So daar's baie klem op seuns, en ons moet baie versigtig wees in ons moderne konteks, om hierby vas te haak. Ons moet baie keer meer die begrip kinders gebruik, en in hierdie Psalm word dit ook gebruik, die begrip kinders. Maar seuns, of dan nou terwyl kinders, is 'n teken van God se genade, nie van ons prestasie nie. En dit is wat in hierdie Psalm beklemtoon word, dat ons kinders nie ons prestasie is nie, maar God se genade.
Ek wil 'n ander vertaling lees, die boodskap, wat meeste van die ken. Nou, onthou ons weet, die boodskap is nie 'n woordelikse vertaling nie, nie eers net 'n betekenisvertaling nie, dis 'n dinamies ekwivalente vertaling, so 'n gedeelte soos hierdie word baie vry vertaal, maar ek dink tog dis die moeite werd om te lees en 'n pragtige vertaling. As die Here die huis nie bou nie, bou die bouers 'n bouval, wat enige oomblik in mekaar kan stort. As die Here die stad nie oppas nie, help dit net mooi niks dat die polisie die strate patrolleer nie. Dit is 'n vermorsing van tyd, om vroeg op te staan en tot laatnag wakker te bly en jou mors dood te werk. Die Here gee vir almal wat hy liefhet al hierdie goeie dinge in hulle slaap. Kinders is 'n wonderlike geskenk van die Here. Hulle kom direk uit die Here se hand. Kinders in 'n huis maak dit vol vreugde. Dit maak ouer harte vol blydskap. Hoe gelukkig is elke pa en ma wie se huis die vrolikheid van kinderstemme ken. Hulle hoef nooit bang te wees vir hulle vyande nie. Ek herhaal 'n baie vrye vertaling, maar 'n pragtige vertaling. Dan nog twee aspekte ten opsigte van seuns destyds. Seuns het destyds 'n bepaalde voordele gehad, en hier word die beeld gebruik van hulle is soos pile in die koker van 'n man. Seuns het beskerming verleen, daarom hierdie beeld. Maar daar was iets meer. Seuns kon trou en die familie vergroot, en hulle en hulle vrouens kon nou kinders hê, en die familie word nog groter en uitgebrei, en uiteindelik kan daar ook kleinkinders wees. In Psalm 128 word daar vermeld dat kinders 'n spesiale seën is, maar dat om jou kleinkinders te kan sien, is eintlik die groot seën van die Here. Praat maar met enige oupa en ouma, hulle sal vir jou vertel. Maar dit gaan oor meer, en dit wil ek kortliks hanteer in 'n 4de hoofpunt. Die Ou Testamentiese volk, in die tyd wat hierdie Psalm geskryf is, leef met die verwagting van 'n Messias, wat een of ander tyd gebore sal word vir hierdie volk. Die Messias, die verlosser, die redder. En elke seun kon moontlik daardie Messias wees. Of elke seun kon moontlik die voorvader van die Messias wees. Daarom so geweldig klem op die seuns en die nageslag wat uit hulle voortkom. Ek kom by 'n 5de hoofpunt. Ons moet bewus wees van God se genade te midde van ons arbeid, te midde van ons lewens, te midde van ons verantwoordelikheid nakom, te midde van ons sosiale en politieke verantwoordelikhede, maar meer as dit. Ons moet bewus wees van God se grootste genade. Die seun. Nie net 'n seun of seuns nie, die seun. Jesus Christus, ons verlosser. Nou ons gaan vanoggend die doop bedien. Die doop is die duidelikste teken dat God se genade vir ons tel. Mooi woordspeling. God se seun maak ons sy seuns. Nee, beter geformuleer, God se seun maak ons sy kinders. God se erfgename. Nou, vanoggend by die doop word hierdie kinders wat nie die doop kan verstaan nie, word benoem as erfgename. Ek wil 2 voorbeelde gebruik. Hierdie ouers het baie diep nagedink oor wat hierdie kindertjies se name gaan wees. Maar wat hulle vanne is eintlik 'n gegewe, 'n given. Net so as ons aan die Here behoort en in sy verbond ingesluit is, dan is ons kinders ook in sy verbond ingesluit en behoort hulle aan hom, en is die doop net die teken dat hulle
aan hom behoort, dat hulle amptelik sy erfgename is. 'n tweede voorbeeld. As ouers stel ons 'n testament op. Ons kinders verstaan niks van testament, of dood, of erf nie. Maar ons benoem hulle as erfgename. Indien ons albei iets sou, te sterwe sou kom, erf ons kind alles. Of indien daar 2 of 3 kinders is, erf ons kinders in 'n gelyke deel. Ons benoem hulle sonder dat hulle verstaan. Vanoggend word hierdie kindertjies benoem as erfgename van God. En wat erf hulle? Die oorwinning wat Jesus Christus behaal het. Op sy heel eenvoudigste gestel, en ek sal nooit moeg word om dit so te verklaar nie. Toe Jesus aan die kruis gesterf het, was dit ook vir hierdie kind. En toe Jesus opgewek is uit die dood, was hierdie kind ook by daardie oorwinning ingereken. Amen. Here, dankie vir genade. Help ons om op grond van hierdie eenvoudige psalm nie dinge te hoor of te lees of te sê wat daar nie staan nie, maar die genade boodskap te hoor. En dankie dat ons die genade in ons lewens kan beleef op elke terrein. Nie net op die terrein van ons kinders en kleinkinders nie. Help vir ons om vas te hou aan hierdie pragtige psalm en die versekering van u trou en u genade wat ons daarin hoor. Vader, gaan met ons elkeen binne ons bepaalde omstandighede, ons uitdagings, ons geleenthede, alles wat daarmee gepaard gaan. Ons bid dit in afhanklikheid van u, maar met die wonderlike wete en gerusstelling dat ons aan u behoort. Hoor ons asseblief. Amen. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die seënende, versterkende teenwoordigheid van God die Heilige Gees bly by jou. Amen.